Liewe Heer, ons kom na U toe in die mooie naam van Koning Jesus. Yes, Lord. Liewe Heer, wat 'n wonderlike voorreg om in die huis te wees. Wat 'n wonderlike voorreg, Heer, om U te ken, om te weet, Heer, dat U goeie tierenheid het geen einde. Ja, amen. U is altyd daar, in die oggend, in die nag, in die middag, in die nacht. Heer, U is altyd daar. U behoed en bewaar, U beskerm. Heer, baie dankie dat ons hier kan wees, baie dankie dat U hier is, dankie dat U ons hier alreeds ons ingewag het. Dankie Here vir die prediker wat daar gaan wees. Here, U seën sy lippe, U seën die liedjies wat gesing gaan word. Amen. Here, dankie dat ons al hier met dankbare harte kan wees. Here, dankie dat U ons behoed te bewaar en beskerm elke dag. Dankie Here dat ons gesond is. Dankie Heer vir die reën wat daar buite val. Dankie Heer dat ons hande het om te klap om U naam groot te maak. Here, dankie so vir al die groot genade elke dag. Liewe Heer, seën hierdie diens. Here, die wat hier is, die wat nie kon wees, liewe Heer, seën hulle ook. Amen. Here, help ons verder dat ons hierdie diens sal geniet. Liewe Heer, wat ons sal hoor, liewe Heer, dat ons sal inneem, dat ons vastmaak, dat ons lewe daar buite, dat ons 'n voorbeeld sal wees aan ander, dat hulle ook in hierdie gemeenskap, in hierdie gesin van Jesus wil wees. Amen. Ek geloof en ek prys U so vir alles, so in die mooie naam van Koning Jesus. Amen. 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 Dit is weer vir my 'n voorreg om die woord te kan bedien. Slaap so die Here met die mense op partytjie praat op snaakse maniere. Jy weet, ons manne wat maar nog in opleiding is, oom Niels, jy self het ons, ag Here, gee net 'n teken. Here, dat jy weet daarom nie, jy is op die regte pad. En pastoor praat jy so vanmôre in my kraal, as ek dit so kan doen met respek. En nou kom Dani en hy kom praat oor die son, en sê, die Here kan nie 'n fout maak nie, God maak nooit 'n fout. En ek wil vanaand met julle praat oor baie bekende gedeelte, maar ek wil dit vanaand so 'n bietjie anders met julle deel. En ek glo die Here vir my help. Want dit is nie ek wat dit wil bring nie, dit is hoe die Here dit vir my gegee. Snaaks genoeg, jy weet, baie keer is 'n mens besig en dan ewe skielik dan praat die Here met jou. En nou die môre toe ek by die werk sit, hoe kry jy die gedagte? En ek's besig daarmee
En vanmiddag toe ek in die kamer lê en ek is besig om bietjie af te sonder die Here se aangesig te soek. Toe kom ek dan ek moet vanaand ook iets doen wat ek wel graag vanaand wil uitvoer. Maar daar stoor al iets vanmôre aan en Daniël het ook vanaand aangehaal waar die woord van die Here vir ons sê in Lukas 10. As jy wil kan jy die woord van die Here oopmaak, anders kan jy maar net sit en luister. Ek gaan net vinnig vir u dit gou lees. En die woord van die Here sê, en hy antwoord en sê, jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart, en uit jou hele siel, en uit jou hele krag, en uit jou hele verstand. En jou naaste soos jouself. Nou hier sê die Here, jy moet eintlik hom lief hê met jou hele mens wees. Ja. Met alles. Alles wat jy het. Maar net so moet jy jou naaste lief hê soos jouself. Ja. Nou as jy jou naaste nie kan lief hê soos jouself nie, dan het jy 'n probleem. Ek is jammer om dit te sê. Ja. Jy het 'n probleem. En weet jy wat? Dit is nie vir my 'n probleem nie, dit is vir God 'n probleem. Jy het 'n probleem. En terwyl ek lees en dan sê die woord van die Here vir ons verder, en 'n sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jerigo en onder rowers verval. En nadat hulle hom uitgetrek en verslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. En bygeval het 'n priester met daardie pad afgekom, en toe hy hom sien, gaan hy aan die ander kant verby. En net so ook het hulle fiet by die plek gekom en hom gesien en aan die ander kant verby gegaan, maar 'n sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel, en na hom gegaan, en sy wonde verbind, en olie en wyn daarop gegooi, en hy het hom toe op sy eie pakkier gehaal, en hom na die herberg geneem, en vir hom gesorg. Ja. Nou dierbares, en terwyl ek met die Here praat oor hierdie gedeelte, en ek vra Here, maar wat moet u hê, moet ek praat? En ek wil net gou vir u bietjie agtergrond gee, is dat dis 'n jammerte eintlik weer, en ek gaan dit weer vanaand sê dat nie so min mense in die kerk is vanaand. Want ons almal moes dit eintlik gehoor, almal wat in ons kerk is vanaand, moes eintlik hierdie boodskap gehoor, nie maar ek het gehoor. Maar omdat die Here is besig met Durban gedeelte. Die Here praat met elkeen van ons. Die Here waarsku vir ons die afgelope tyd. Waarsku die Here vir ons. Verskoon my. Waarsku die Here vir ons dat sy koms so nader. En ek dink hierdie laaste tydjie aan, gaan ek met leë hande. Gaan ek met leë hande na die hemel toe. Voor die Here te gaan staan. Maar dan gaan ons met leë hande. Wil jy met leë hande gaan? Ek wil met leë hande gaan. Kan ons kan nie met leë hande gaan. En terwyl die Here besig is met my te praat hierdie gedeelte, en ek bepyns dit so, en ek sê, Here, wat wil jy hê? Moet ek met u praat, ek met my gedeelte praat. En Here, maak het so duidelik vir my, is dat, weet u wat, is dat ons hier eers moet regkom. Ons moet hier eers regkom. En dit is so waar, jy weet, ek kan vir Daniël sê, Daniël, wil jy nie maar breek nie. Ek sê, jy dalk iets sien. Jy weet, en ek gaan gou iets sien doen, en ek gaan seker dat jy op die geveel en afmaak. Jy weet, ek hou daarvan as ek klaar gepreek het. Dan hou ek Facebook so dom, maar ek die laaste keer na Facebook nie so dom gaan doen. Weet jy wat ek dit nog het nie, wat ek van Mirinda eers van preek. Ek preek van Mirinda, dan bring sy die pragtigste woorde uit die boodskap uit. Nou ek kyk uit vir dit woord Mirinda. Maar jy weet, die Here praat met ons dat ek en u moet hier eers regkom. En pastoor het vanoggend aangehaal dat die Sondag wat daar buite aankom in hierdie kerkgebou besluit, dit is die laaste uitweg. Wat hulle gaan probeer, ons almal gaan probeer. Selfs as ek en u, wat selfs in die huis van die Here is, Sondag in, Sondag uit. Wanneer ons in nood is, dan hardop ons ergens anders eers. In plaas van na God die eerste.
Jy weet, en die woord van die Here sê vir ons, dat selfs die priester en die leviet, het hom gesien daar lê. En hy het verbygestaan. Dit is te veel moeite vir ons gewees. En ek trap nou seker vanaand op almal se tone en op my tone ook, ek is net so skuldig. Dat ons is so besig met ons eie ding, dat ons vergeet van die een wat langs die pad moeg geword het. Ons vergeet van daai een, dit is te lekker. Dit is te lekker om liewers te skinne. Dit is te lekker, jy weet, dit is lekker ons vir mekaar, jy weet, hulle sê, daai ouens, hulle trek so na mekaar toe, dit is nie iets smaak. Jy weet, as iets gebeur of iets word gesê of iets gedoen, jy weet dan, dit is so ewe skielik, dan kom daai ouens allemaal so by mekaar. Jy weet, maar die Here wil hê dat ons vanaand na onsself moet kyk. Dat ons moet hier regkom, sodat ons buiten toe kan gaan. En hulle gaan al wat seer gekry het. Jy weet, as oor dit aangenoem en dit is waar, ons almal gaan voor die Here staan eendag, vir daai siele wat ons seer gemaak het. Ja, dit is onkundig, baie van ons Here te doen onkundig, ek glo die Here se genade, so glo die Here, ek seker die Here verstaan ook waarom ons dit gedoen het, waarom sê, ek het al baie dinge in die kerk verkeerd gedoen, en ek wil dit graag vir u ook noem, want ek het daardeur geleer, en ons moet leer deur ons onkunde, wanneer ons iets sê, gaan maak dit reg. As jy weet, dat jy regtig waar iets verkeerd gedoen het, gaan maak dit reg. Ek het deur onkunde dat iets gaan doen. En ja, en ek word uitgehaal na die diens, van 'n kant af, was toe so ek kan uitdra. Ek word uitgehaal, maar ek het 'n keuse gehad. Ek vat my goed. En ek vat stryd en ek loop. En ek gaan maar na 'n ander kerk toe. Want dit het my geplan. En ek moes dit gaan, please, jy weet. Maar ek kom by my sin en ek besef, maar eintlik was ek verkeerd gewees. En ek kon een van twee dinge gedoen het. Ek kon geloop het, nooit weer teruggekom het nie, en weet nie waar ek so geraak geëindig het nie. Maar ek het besluit, ek sal nie die duivel kans gee nie. En as ons iemand sien seer kry langs die pad, of ons weet van iemand, waarom kan ons nie uitgaan, waarom wil ons altyd 'n draai loop? En dit kos net 'n oproep. En vandag die tegnologie vandag vir ons eintlik die lewe so maklik gemaak. Dis om net 'n boodskapie te stuur. Dis ek dink aan jou. Of jy voorop te tel en sê, hoorie my broer, my suster, ek het jou gemis. Of as jy regtig waar iets aan iemand iets verkeerd gedoen het, is dan om na hom te gaan en om te sê, hoorie so, ek vra om verskoning, ek het gefouteer, ek het iets gesê wat jou seer gemaak het, ek het dit nie dadelik gesien toe ek het gesien, maar ek kan nou sien ek het jou seer gemaak. Jy weet, dit is al wat het is, waar ons wil liewers maar verbyloop, ons wil verbyloop, ons wil nie help nie. Jy weet, en as ons nie vanaand en die tyd wat voor lê, tot wanneer die Here se wil is om ons te kom aan, as ons nie dit kan regstel in ons eie lewe, hier waar ons is nie, hoe kan ons daardie nuwe siele wat gaan in die kom, hulle kan versorg. En ek praat met die Here en ek het baie, en my boodskap is baie kort. Maar ek seker u kry vanaand hierdie boodskap wat ek vir u wil gee. En ek praat en ek sê, Here, maar daar is iets wat ek nie raakvat nie. En ek later, die dierbare broer geef my so die bokkoms en verlief is baie ongelukkig, want dit stink. Julle weet ons vis, roofvis, hy ruik lekker met my broer. En hy proe lekker. Ag, en ek gestaan toe later op en ek van die pakkie vis wat ek daar buite by die hok gesit het van 'n blikkies en ek is toe daar af en ek sê my vrou, ek gaan 'n bietjie vis skoonmaak
En ek mag nie in die boonstel vir skoonmaak nie. En ek verstaan nie, want hy is net preek hier, Piet. En ek gaan sit daar so en ek, terwyl ek skoonmaak, en ek praat met die Here en my gedagtes gaan. En die gedagte kom by my, dat die Here stuur vir my, en ek sê dit met groot nederigheid vanaand. Die Here stuur my vanaand, as die barmhartige Samaritaan. Ek gaan vir die sê hoekom. Dat ek wil hê dat ons vanaand moet begin ag gee op God se woord. Jy weet, ons stap hier in en ons sit en ons luister. Maar wat maak ek en u met hierdie woord? Wat maak ons? Ag, gesmaklik. Gesmaklik om na my broer Dani te gaan, met Dani te gaan praat oor die woord. Dit is baie maklik om na my broer Karel toe te gaan. Net om met hulle te praat oor die woord, oor Sondag se boodskap. Maar om na iemand anders toe te gaan. Jy weet, ons is so gauw te dink oor wat gelaat en sê. Selfs die broer en die suster wat bietjie seer gekry het. Wat gaan hulle sê? Weet jy wat? Al sê hulle wat vir jou. Weet jy wat? Ek is in 'n besigheid waar ek 'n produk verkoop. En dan partykeer kan kom ek mense teen dan sê dat ons so sleg. Ag, jy weet dan ek is ja. Ek vra die Here om verskoning. Dat jy nou hierdie dan dit nou met jou gebeur. Jy weet, maar storie het altyd 3 kante. Dis sy kant, ons kant en die regte kant. Jy weet, ek sê altyd, jy weet, maar dan vra ek om verskoning. En as jy iemand kom wat seer vra, vra maar om verskoning. En dan vra mooi om terug. En dan wanneer ons buite gaan, dat ons met die siele deel. En pastoor het so waar gepraat vanmôre. Jy weet, ons moet nie kyk oor hulle. Want ek wil vanaand vir julle sê, hulle gaan sleg lyk, hoor. Hulle gaan stink. Maar laat ons hulle lief hê. Jy weet, dat ons nie soos daai priester en hy leviet een kant toe loop en sê, hy ryk so bietjie nie, ek gee maar vir die andertjies wat maar like om met hulle te praat, nie. Maar laat ons wees soos 'n barmhartige Samaritaan en met daai siel deel en met hulle praat. Want ek en u het 'n opdrag. Die Here praat so duidelik in sy woord dat ons 'n opdrag het om die siele te gaan haal buite. Ons bid altyd, Here, en ek wil vir u sê, ons bid verkeerd, hoor. Here, stuur 'n siel my pad langs. Weet jy wat? Ek dink as die Here vanaand vir ons verby soveel siele het hy vir my ons my pad gestuur, dan gaan ek skrik. Weet jy dit vandag? Ons gaan skrik. Want die Here stuur elke dag, stuur die Here vir ons 'n siel ons pad langs. Maar ons vra, Here, stuur 'n siel. Maar ons wil nie baie siel nie. Ons wil baie nie. Daai wat so 'n bietjie mooier lyk, daai wat so 'n bietjie beter ryk en alles, jy weet, ons wil hulle hê. Maar daai ene wat by die pad staan, ek weet nie of hy links of regs nie. Die Here stuur hom op ons pad langs. En al wat dit nodig is, vir alles wat nodig was, red liefde my. En hy barmhartige Samaritaan het geweet wat liefde is, om lief nodig te hê, liefde nodig te hê. Hy het geweet, daarom het hy daai liefde gaan gee, vir daai een wat het dood was. En ek wil vanaand by my manifestasie uitkom, en ek weet dit is vanaand vir baie van julle dalk miskien baie vreemd. Maar ek wil wees vanaand, en ek wil gehoorsaam wees aan die Here, want ons moet hier begin. Ons moet hier begin. En ek wil vir pastoor vra, as oor wanneer nie so hier voorbij kan jy kom sit nie, oor meer ons nie ons maar daar op die bank kom sit nie. En ek wil vanaand, wil ek na iedereen elkeen toe gaan, en ek gaan nie vir jou vra nie. Ek weet elkeen van ons sit dalk miskien hier so, van ons sit hier vanaand met seer in ons hande. Hoe kan jy met 'n siel deel as jy self seer het? Jy weet, jy dalk miskien 'n bekommernis in jou hart, of jy voel dalk, Here, maar ek is net so 'n bietjie ver. Ek is so 'n bietjie ver van U af. Ek is nie waar ek moet wees nie.
Hoe kan jy met daai siel deel, as jy ook nie op die staanplek is waar God wil hê jy moet wees nie? Die Here roep ons, of jy dit nou wil glo of nie wil glo nie. Daai opdrag, soos pastoor vanmôre genoem het, hy gee dit nie net vir sy disippels nie. Hy het vir ieder en elkeen van ons gegee, dat ons moet uitgaan, en disippels gaan maak van alle nasies. Dat ek en u gaan verantwoording gee vir elke siel, wat ons mee aan aanraking gekom het. En ek preek vanaand vir myself. So ons daar besig, maar by die werk ook om ons saak te plant. Maar ons het nodig om met hulle daar buite, want het is baie maklik om na ander gemeente te gaan ook, en met daai broers en susters te gaan praat. Maar wat van hulle wat daar buite is, wat geen heenkome het, na 'n veilige hawe nie, waar ons hier sit en ons eet lekker, ons drink lekker, en ons geniet onsself, maar wat maak ons eintlik met die woord wat uitgaan? En ek wil vanaand nou 'n manifestasie uitvoer, en ek wil vanaand wees soos die barmhartige Samaritaan, en ek vra, as ek nou vanaand vir jou vreemd is, die dag toe daai Samaritaan by daai man uitkom wat geroof was, wat geslaan was, wat seer gehad het, toe hy die olie gevat en die wyn op sy wonde gesit en hy het hom versorg. En dit het begin gesond word. En enige ietsie wat in jou hart vanaand is, wat seer is, praat met die Here daaroor. Want ek en u moet vanaand hier begin. Want hier gaan van hulle baie in by daai deur instap, wat baie seer het. Wat ook olie en wyn gaan nodig wees om daai wond te sit. En sal ek en u kan, jy weet nie, 2, 3 kan nie alles doen. Ons het mekaar se hulp nodig. Ons het mekaar nodig. Jy weet, dit het 'n tyd geword in Durban gemeente, dat ons moet begin op mekaar steel. Ons moet mekaar ondersteun, ons moet vir mekaar lief hê. As ons nie vir mekaar kan lief hê nie, ongeag of my broer of my suster iets teen my het, hoe kan jy dan sê jy het God lief? Die Here sê dit so mooi duidelik in ons woord. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele verstand, met jou hele mens wees, en jou naaste lief hê soos jouself. Want jy kan nie God lief hê as jy nie jouself lief hê. It's impossible, want dan leef jy in die lewe. En ek gaan vanaand, ek gaan vanaand 'n bietjie olie op my hand sit. En ek gaan elkeen se hand vanaand net vat. En wanneer ek daai olie op jou hand sit, when I'm going to put that oil in your hand, he's the one that restores your soul. The oil and the wine is the kind that restores your soul. Wat ook al dit mag wees vanaand, sê Here, ek sit met 'n probleem vanaand, u weet wat dit is. Of Here, ek het 'n uitweg nodig, of ek het 'n antwoord nodig. Wat dit ook al mag wees, is dat hierdie olie 'n simbool net sal wees van daardie wond wat in jou hart is vanaand, om dit te kan heel vanaand. En ek wil vanaand net gehoorsaam wees, en ek wil vanaand vir u sê, dat die Here is bewus, maar is die plek is gesien. En ek wil aan die Kathy se hand net vat, en ek wil haar salf vanaand, met die olie. Ek wil julle salf net vanaand met die olie. Ek is nog nie die instrument. Maar jy weet wat in jou hart is vanaand. Johan, die Here weet wat in jou hart is vanaand, maar inderdaad, die Here kan daai hart vanaand van jou heel. As jy net vanaand bereid is, om sê, Here, ek gee u 'n kans vanaand. Wil u nie vanaand
my raak sien. Here, ek het seer in my hart vanaand. Maar die Here maak daar die hart heel vanaand. Wat ook al het mag wees vanaand. Die Here raak elkeen aan vanaand. Wat het ook al mag wees. Hy is bewus van my en u. Maar ek en u moet vanaand hier begin. Here, begin by my. Wat ook al het mag wees. Wat ook al mag wees. Here, maak dit reg, sodat as daar 'n siel instaan, dan kan ek saam praat. Maar dit is ook maar moeilik om met 'n siel te deel wat jy self seer het. Laat ons uitgaan en hulle gaan help. Laat ons hulle inbring, soos die Here wil hê, ons moet met hulle deel. Want die Here het elke ene nodig. Elke ene. Want hy wil elke ene red. Dit is sy wil. En mag die Here die geleentheid ook gee. Ek wil aan hierdie kindertjies aan ook vra. Dat ons nooit sal nalat om met ons kindertjies ook te praat oor die Here nie. Hulle verstaan nie altyd nie. Hulle verstaan nie altyd nie. Maar mag die Here vanaand vir elkeen so wonde vanaand heel, wat ook al mag wees. Wat ook al die wonde in jou hart seer gemaak het. The pouring of oil and the wine, the kind that restoreth my soul. Dit is wat die Here wil hê, dat ons siele restore word. Want as dit nie reg is nie, dan is dit nie reg hier binne nie. En mag die Here ons help, dat ons sal begin van vanaand af. En die Here praat al 'n week terug met ons. Ja, die Here praat al jare terug met ons. Maar het begin vir my al meer ernstig geraak met die Here in die Durban gemeente praat. Ja. Dat ons sal begin ag gee op die woord wat sal uitgaan. Dat ons dit nie net sal inneem en dit dan los nie. Maar dat ons dit sal inneem, sal uitleef en uitgee. Mag die Here sy woord vanaand seën. Ek wil voor deels vra, kan ons nie daai lied sing nie? The pouring of oil and the wine, the kind that restored my soul. Here is hier sy woord. Ek wil net gaan iets noem voor ek ons gaan sing, en ek het nou nagelaat, en broer Dani het ook aangehaal, en dit was deel van my boodskap. Ek kan maar staan, ek is nou klaar. Jy weet, die Here die een môre, toe kom hy by die disippels, en hy sê, Simon Petrus, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Meer as hulle hier. Hy antwoord hom, ja Here, ek weet dat ek u lief het. En hy sê vir hom, laat my na my bly. Ek wil vanaand vir u vra, dierbares, ek kan nou vanaand vir elkeen op die naam noem vir my ook. En het jy die Here waarlik lief? Ja, nee. En laat my na my bly. Weet hy het om die tweede maal ook gevra, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Ja. En hy antwoord hom, ja Here, ek weet dat ek u lief het, en hy sê vir hom, pas my skape op. Hy vra hom die derde maal, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy hom die derde maal vra, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles. Here, u weet alles. U weet dat ek u lief het. Jesus sê vir hom, laat my skape by. U weet, Petrus was die een wat op Jesus se bors gelê het. Petrus was die een wat Jesus verhaal het. Petrus, voor jy aan gaan
krag, 3 maal gaan krag. Of 3, voor jy aan gaan krag, jy met 3 maal verloor. Waarom het die Here weer om 3 maal gevra? En ek mag vanaand vir sê, dis okay. As jy voel, maar Here, ek is dit nie werk vanaand. Om uit te gaan, om U te volg, om hulle te genaam. Om daai skape wat verloor is te genaam. Ek wil vanaand vir sê, U kan maar. Petrus het Jesus verraai. Niemand, nie as ek nie, nie as pastoor nie, is nie 'n sonde nie. Dis genade. Dit is genade. En ek wil vir Durban gemeente sê, het ons om waarlik lief. Het ons om waarlik lief. Die body of one and the one. A kind that restored my soul. Kom ons sing. Nooit vergeet, ons nooit verlaat. In Jesus naam sê ek baie dankie. Amen.